Eienskappe van 'n boer. Ek sal sê dit moet wees uithou vermoë. Ja, daai kameraadskap vir sy medemens, beslis. Whether dit is die ou op die straat of die boer net langs aan. Coming from a farming background myself, I think we first on hands. It's not farming is not for the faint-hearted. So it takes a lot of time, a lot of patience. Things don't always run how you want them. It's not always ideal circumstances. And most importantly, I think the passion has to be there. Passion's not there for farming, it's not going to work out. Eienskappe van 'n goeie boer sal definitief geduld moet wees, loyaliteit, eerlik, hardwerkend. Geloof. Verseker, want baie keer gaan dit nie volgens jou plan nie en dan moet jy regtig net kan vertrou dat God is in beheer. Om 'n goeie boer te wees, moet jy definitief lief wees vir die natuur. Jy moet 'n passie hê vir jou diere. Jy moet respek hê. Hardwerkend, iemand wat ambisieus is. Vir my goeie eienskappe wat 'n boer moet hê, is kommunikasie en ook om sy vrou te betrek in sy lewenstyl in. Ek meen, mense is saam in 'n verhouding, dis wat vir mens hoop. So as mens saam die ding aanpak, dat hulle jou ook sal deel maak van die plaas, voel ek, sal 'n goeie eienskap wees om sy vrou te betrek. Geloof is die belangrikste, definitief. En dan gaan dit vir my oor hoe hy mense hanteer. Hoe hy homself ag rondom mense, okay? Ek dink die groot ding is die aanpasbaarheid en om te weet wat die weer en goed aanbetref, want dit is regtig intens om dit alles te kan monitor. Dit reën nie altyd op die regte tye en daai tyd nie en ek dink, ja, boere moet daai hoop in die Here kan sit en dan daai uithou vermoë en geduld hê en om op die Here te vertrou. En ja, hulle moet hardwerkend wees. Dit help nie is net 'n bakkie boer nie.